Hier is jou vinnige kyk na fluoroskopie geleide limfedeemkartering. So, waaroor gaan dit alles? Wel, vir die heel eerste keer is daar 'n baanbrekende tegnologie wat dit moontlik maak om die liggaam se limfstelsel wel in real tyd te sien. En dit is besig om alles te verander vir die behandeling van limfedeem. Jy weet, daai toestand van chroniese swelling. Goed, eerstens, dit maak die onsigbare sigbaar. Die tegniek gebruik naby-infrarooi beelding saam met 'n heeltemal veilige kleurstof, indocyanine groen. Wat dan gebeur, is dat die terapeut letterlik 'n presiese padkaart van die pasiënt se limfstelsel op 'n skerm kan sien. Hierdie methode, ontwikkel deur professor J.P. Belgrado, is die heel eerste van sy soort hier in Afrika en dit wys jou alles, van gesonde vloei tot by die probleemplekke. Tweedens, dit maak behandeling soveel meer persoonlik en, ja, baie meer effektief. Want dink daaroor, met hierdie presiese padkaart kan die terapeut 'n superspesifieke dreineeringstegniek gebruik. Hulle noem dit fill and flush. Maar die beste deel, dit bemagtig pasiënte. Hulle verstaan hulle eie liggame beter, leer selfhelptegnieke en die hele proses word net vinniger en meer koste-effektief. En laastens, en hierdie is dalk die heel belangrikste punt, is die krag van vroeë opsporing. Hierdie tegnologie is 'n absolute deurbraak vir sigting, veral vir hoë risikopasiënte na kankerbehandeling. Hoekom? Want dit kan limfedeem identifiseer lank voor enige swelling self sigbaar is. En daardie vroeë waarskuwing is absoluut deurslaggewend om die ernstige langtermyngevolge te voorkom. So op die ou end maak hierdie tegnologie limfedeembehandeling sigbaar, persoonlik en vir die eerste keer werklik proaktief.